Baie dankie. Quintus, hoe voel dit om deel te wees as een van die boere van seisoen 16 van Boer Soek 'n Vrou wat amptelik op die blits afsprake gaan gaan? Yes. Is ek nou top 5? Jy gaan op blits afsprake gaan. Hierdie vertrek raak nou te klein vir my. Yes. Staan op. Haal diep asem. Jy kan nou hierdie proses op jou eie, jy weet, aanpak of jy kan aangaan met die TV-proses. Nee, ek dink die TV-proses maak dit bietjie makliker, want jy gesien het sukkel ek maar om meisie te bel. Want hierdie sakke is nie genoeg om jou aan te laat gaan met die proses nie. Okay. Maar hierdie een is. Eerlikheid, nee. Okay. Wel, dit is nou amptelik. Okay. Jy gaan blits afsprake toe. Nee, nou is ek opgewonde. Is dit? Ja, nee, dis great. So Neil, het jy bietjie gesukkel om te konsentreer nou? Vreeslik. My heart rate is selfs op 120. Wel Neil, jy het die heel meeste briewe gekry van hierdie seisoen. Yes. Jene, is jy nou ernstig? Ja. Nee, maar Siel, is dit 'n goeie ding of 'n slegte ding? Want joh, In die geskiedenis van Boer Soek 'n Vrou speel dit gewoonlik so uit dat die jonger boere nie genoeg briewe kry om aan te gaan met die proses nie. In jou geval is daar genoeg briewe. Dis baie goeie nuus. Ek's baie opgewonde, regtig, ek sien baie uit. En hierdie is nie jou enigste sak met briewe nie. Daar het 'n paar in my bakkie agtergebly. En hulle lyk net nog swaarder. Ja. Jy hoor, okay, jy's nou deur na die top 5 toe. Dis net, ja, dit voel asof jy uit jou stoel uit kan spring en net te kere gaan.